Goeiemôre. Is lekker om volgens om die te wees en die woord van die Here saam met u te lees. Nou wil volgend in Markus 16 vers 17 lees. Nou hierdie was Jesus se laaste woorde aan sy disippels voor hy in die hemel opgevaar het. Sy laaste woorde. En hy het gesê: "Die volgende wondertekens sal voorkom vir die wat glo. In my naam sal hulle bose geeste uitdrywe. In ander tale sal hulle praat. Met hulle hande sal hulle slange optel. En as hulle iets drink wat dodelik giftig is, sal dit hulle geen kwaad doen nie. Hulle sal siekes die hande oplê en die sal gesond word." Nou hierdie was Jesus se laaste woorde aan sy disippels. Nou as iemand sy laaste woorde aan ons aan die spreek, is dit gewoonlik baie belangrik. Nou, soos vers 17 sê, wonders en tekens sal die gevolg van wat glo. Nou, mag ons as kinders van die Here, mag ons dit deel van ons lewens wees, ons daaglikse lewe, waar wonders en tekens ons agtervolg net waar ons gaan. Nou ja, ons wil graag die groot dinge sien. Weet die see wat oopskeer vir ons en weet pla wat kom, soos wat Israel en Moses beleef het. Weet hulle het die groot dinge gesien. Maar wat van dinge wat elke dag gebeur het? Die alledaagse dinge. Soos byvoorbeeld hulle skoene het nie verweer nie. Vir 40 jaar het hulle klere nie eens verweer nie. Dis dinge wat elke dag gebeur het. Maar op 'n stadium het hulle begin miskyk. Dat hulle nie meer gaan raak sien nie. Nou mag ons as kinders van die Allerhoogste, mag ons elke dag met hierdie gesindheid ingaan, sodat waar wonders en tekens ons agtervolg, net waar ons gaan, want ons glo. Ons glo die Here wil ons gebruik. Hy wil sy naam groot maak in en deur ons. Nou kan ons met daai gesindheid gaan, sê Here, hier is ons, gebruik ons. Ons wil deur U gebruik word. Die groot dinge, maar sowel as die klein dinge. Maar Here, elke dag, en ons begin vandag, mag wonders en tekens ons agtervolg net waar ons gaan. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons weet, U wil U naam groot maak in en deur ons lewens. Here, so kom ons op nou hierdie oggend en sê, Here, hier is ons. Ons is bereid. Mag U naam groot maak in en deur ons lewens. Mag wonders en tekens ons agtervolg net waar ons gaan. En help ons, Here, om U geleenthede raak te sien. En ons eer U daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.